Hartlik welkom by ons lesstudiebespreking. Mag Here seën dat u ook 'n seën uit hierdie lesheid sal ontvang. Kom ons bid saam. Hier waar koning Jesus terwyl die Sabbat uur aangebreek het en dit vir ons 'n voorreg is om weer eens die week se lesse te hersien. Is dit my gebed dat u by ons deur die Heilige Gees indrukke sal laat wat blywend sal wees. Here, ons is besig met opleiding vir die ewigheid en voorbereiding vir die finale slot in julle van hierdie wêreld. En terwyl ons u lewe aanskou en veral wat u uh van u openbares in die boek die Hebreërs vra ons dat u vir ons wil genade gee om dit te verstaan. Maak die moeilike dinge vir ons maklik en gee vir ons insig in Jesus naam. Amen. Ons is by Jesus die volmaakte offer. Les 9 vir Sabbat 26 Februarie. <coughs> Verso 'n bietjie inleiding te agtergrond. Die hoofsleutelwoord in hierdie week se les is die offer in Engels sacrifice. En ons gaan agterkom dat daar baie verskillende soorte offers was wat uh opgeslaan moet word. Die drie komponente aanvanklik wat ons as belangrik beskou vir myself is die boetvaardige Israeliet, die een wat die offer maar die tempel toe bring het. Dan is daar die offerande self, wat ook al die aard van die offer mag wees, en dan is daar die priester wat die bemiddelingswerk en die vervoermiddel van die sonde is, saam met die bloed in die heiligdom in waar verlossing plaasvind. Die agtergrond is die Ou Testamentiese tabernakelstelsel. Die tabernakel het bestaan, soos jy reeds weet, uit die voorhof, die gedeelte waar almal Toegang gaat dit. Dan was daar die tabernakel self omheyn met 'n heining geweest wat op 'n sekere afstand geskeiwe was in die boek die Siegieel, in die boek Openbaring en in die boeke Levitikus, Eksodus en Numeri. Hierdie omheining sê die gawe van profesie vir ons is simbolies van die wet van God. Die altaar wat in die voorhof gestaan het waar die brandoffers plaas gevind het en waar die Israeliet dan boete gedoen het as ek die korrekte teologiese taal kan gebruik van die Bybel. Die koperwaskom was daar gewees waar die priesters hulle self gereinig het voordat hulle die heiligdom binne getree het. En ehm um, nou al die verlossingsmodelle, die sondaar wat sy sonde bely op die kop van die bokkie of die lammetjie, die priester wat die bloed opvang in 'n bakkie en inneem. Die brandofferaltaar waar die offerdier geoffer word, die koperwaskom waar die priesters hulle self gereinig het voor hulle ingaan aan in die heiligdom in met 'n proses is verlossingsmodelle, die werk wat God vir ons doen in die voorportaal van hierdie tipologiese voorstelling van die heiligdom stelsel vind verlossing plaas. Geliefdes, verlossing is eerste. Voordat die mense tree kan gaan na Jesus toe, moet hulle deur die proses van verbloediging gaan, van blydenskap van sonde Die vraag van vergifnis en dan die geloofsdaad om sy sonde te oorhandig sodat dit in die heiligdom kan ingaan waar teenoor die wet geplaas kan word en verzoening gedoen kan word onder die verzoendeksel later aan in die jaarlikse diens. Die heiligdom bevat twee afdelings soos jy reeds weet. Die eerste afdeling, die heilige plek, net vir die priesters. En dit het die daaglikse diens voorgestel wat elke dag oggend en aand en deur die loop van die dag plaasgevind het. Dan was daar die tweede afdeling, die Allerheiligste, die Hoëpriester eenmaal per jaar het hy daar ingegaan en ek gaan daardie prosesse nie nou verduidelik weer nie. Die heilige plek het bestaan uit meublemente wat daar die reekofferaltaar was wat teen die gordyn gestaan het en die gawe van profesie sê dat hierdie altaar hoort eintlik agter die gordyn in die Allerheiligste. Maar vir praktiese doeleindes het hy voor die gordyn gestaan. Stel voor die viruele altaar, die gebede wat opstyg na die troon van God. Dan was daar die tafel met die toebroode geweest wat twee stapels broode gehad het, uh wat elke Sabbat omgeruil was, die preek in die teenwoordigheid van God se woord veral op die Sabbat. En dan is daar die kandelaar met die sewe uh lampe wat die werk van die Heilige Gees voorgestel het. Alles in die heilige plek, die eerste deel. Die meubelmente in die heiligdom se eerste deel is sinne beelde van karakterbou en heilige making as jy in die boek Openbaring na hierdie studie gaan kyk. Die proses wat plaasvind, die sonde word oorgeplaas vanaf die sondaar na die kop van die offerdier. Die sondaar gaan dan daardie diers vir lewe neem deur hom te slag. Die priester vang die bloed dop in 'n bakkie en hy word nou die een wat die dier offer op die altaar self as 'n verbranding, as dit 'n sondeoffer is in hierdie geval, en hy vat die bloed saam met hom in die heiligdom in waar dit stryk aan die horings van die altaar, teen die altaar self of voor die gordyn wat in die eerste afdeling die skeiding is tussen die twee afdelings. So die sonder die so, die die offerlam, die priester en die heiligdom speel 'n integrale rol in die proses. Die daaglikse godsdienst, berou, belydenis, geloof is die eerste stap. Dan is daar die altaar waar verlossing plaasvind, waar Jesus sy offer gebring het en waar ons vorentoe gekyk het in die Ou Testament stelsel na die offer wat later sou kom in vele week se les. Die koperwaskom die reiniging wat die doop voorstel in die Nuwe Testament kerk veral die simbool van heiligmaking voordat ons in die dieperre dinge van die lewe ingaan. Jesus verlos nie net nie. Hy dra nie net die straf nie. Hy gee ook lewe, hy reinig van sonde en herstel die gemeenskap en verhouding met God. Ek wil hierdie aanvanklik vir u sou stel dat hierdie is baie belangrik dat terwyl Jesus die offer is, van die Nuwe Testament verbond en die ewige verbond. Het hy ander funksies ook wat hy verrig in sy lewe wat opoffering geferg het. Die tabernakel godsdiens stel voor weereens die kandelaar laat julle lig so skyn vir die mense dat hulle julle goeie werke kan sien, die werk van die Heilige Gees en die werk van getuienis waar ons getuig met ons lewens, met ons woorde met ons dade, met ons karakter. Die Heilige Gees lei ons natuurlik. Uh die tafel met die toonbroodie, die lees van die woord daagliks en die omryl op die Sabbatdag. Die voed van die woord van God, die openbaarde wil van God. Dan die wie ook altaar aanbidding deur gebed, die voortdurende kommunikasie met God met spesiale gebedstye en deur die loop van die dag wanneer ons gedagtes opgaan na die troon van genade toe. Geliefdes, hierdie stel voor die godsdienststelsel van Israel en daar was 'n oggend en 'n aand godsdiens wat ongeveer 9:00 die oggend was en ongeveer 3:00 die middag was. Hier is uiteensetting vir die van u wat na die model kyk op die internet. Van die tabernakel uitweg, numerie 3. En hierdie is 'n verlossingsmodel en ek gaan nie hierdie verlossingsmodel nou verduidelik nie. Ek gaan net vir u noem dat in die middel is die tabernakel. Soos ons sopas verduidelik het, rondom die tabernakel was die lewiete gewees, die stam van merari in die noorde die leviete gers van stamme in die weste die kehat stamme in die suide en aan die ooste kant was dit die tente van Moses se Aaron, Eleeser, Itamar, Abie en Nadab. En hulle was dan rondom omring deur die stamme van Israel in groepe van 3. Naftali, Asher en Dan in die noorde, Benjamin, Manasse en Ephraim in die weste. Uh, gat Simeon en Ruben in die suide en Isaskar Juda en Sibilon in die ooste. En ek wil julle moet daarop let dat hulle elk een van daardie drie groepe het 'n familie gehad in die noorde die arend in die weste die bil in die suide die man en in die ooste die leeu. Die vier gesigte van die vierlewende wesens. En ek wil nou al vir julle sê dat die boek Jesgeiel sowel as die boek Openbaring sinne beelde het wat vir ons wys dat die aalse tabernakel 'n sinne beeld of 'n skaduwee was van die hemelse heiligdom. Die vier ouderlinge wat rondom die troon van God is, by die 24 ouderlinge wat rondom hulle is. Dit is presies dieselfde uitlegger, die afmetings is dieselfde van die hemelse heiligdom wat Johannes sien in die boek Openbaring. Daaglikse godsdiens. Ons is nog besig met die inleiding vir ons weer eens die goedvaardige Israelit berou, belydenis, vergifnis by die offerlammetjie daar waar almal toegang het dan die lam wat die losprys of die boetedoening in die geval van die sondeoffer is die priester wat die voorsprake die bemiddelingswerk doen met die bloed en met die offer van die lammetjie self of die bok of die bees wat ook al dit mag wees en dan die altaar waar die verlossingsdaad plaasvind waar die boete gedoen was later deur Jesus Christus en dan die koperwaskom wat die doop of die reiniging voorstel in die Ou Testament en in die Nuwe Testament Geliefdes, iemand daarop let dat Jesus is die versinne beelding van die aardse tabernakelstelsel. Elkeen en die meeste van die simbole in die aardse tabernakelstelsel het geëen gewys na 'n aspek van Christus se persoon, sy bediening en sy werksameede. Die voorportaal is die aarde waar hy gewerk het vanaf die jaar 27 met sy doop in die Jordaanrivier deur Johannes die Doper. Tot in die jaar 31 waar hy gekruisig was volgens die profesie van Daniël 9 vind ons Jesus werksaam in die voorportaal simbolies hy was die offerlam wat op die altaar van die aarde sou geoffer word en alles wat daar plaasgevind het in die simboliek van die aarde tabernakel het voorgestel die bediening van Jesus wanneer hy sou kom en die eerste deel die eerste fase van Jesus se lewe dit's nie die eerste fase van sy verlossingsplan nie dit begin reeds in die hemel en dit word voortgesit met die vleeswording op aarde sy lewe op aarde tot en met sy bediening self hierdie is die begin van sy bediening op aarde sy doop sy lewe en sy bediening is deel van die opoffering wil ek nou al vir u sê en sy offer aan die kruis was die hoogtepunt van sy aardse deel wat vanaf 27 voor Christus tot 31 na Christus plaasgevind het Die tweede fase van Jesus se bediening. Jesus met die hemelfaart 31 na Christus tot 1844 uh, doen hy diens as die priester, as die middelaar en as die voorspraak in die eerste afdeling van die hemelse heiligdom. Voorspraak en verzoening is die werk wat hy doen. Ge, ge, Gesimboliseer op aarde deur die daaglikse diens van priesters in die voorportaal en in die eerste afdeling. So die twee korrespondeer met mekaar daardat hy diens gedoen vanaf 31 tot 1844. Op 22 Oktober 1844 volgens Daniel 8ste profesie die 2300 jaar tydprofesie wanneer die heiligdom in sy regte staat herstel sal word sy die profesie. Betree Jesus die tweede afdeling van die hemelse heiligdom. In die boek Hebreë sê hy het agter die voorhangsel ingegaan in die tweede gedeelte. Die hagios waar die meervoudige term in die Grieks gebruik word. Hy doen diens as hoofpriester. Let daarop dat die rolverdeling verander. Hy begin die ondersoekende oordeel, gesimboliseer op aarde deur die, die hoofpriester wat eenmal 'n jaar met die Groot Versonsdag seremonie ingegaan het en die tempel of die tabernakel gereinig het. Dit is wat Jesus aan 1844 begin doen het. Sy hoofpriesterlike werk, die reiniging van die hemelse heiligdom. En Jesus beweeg simbolies vanaf die offerlam na die priester en die hoofpriester waarna hy die koningskap aanvaar het om te oordeel. Die fases van Jesus se werk in die verlossingsplan spel ek vir u uit. En daardie werk is baie belangrik. Die agtergrond nog steeds in die inleiding, die offer, die komponente van die offergawe, die doel van die offergawe, vra die les ons gaan later daarop uitbrei sê aanbidding tot God, hierdie is die redes waarom daar geoffer was terloops om aan God aanbid. Die offergawe is 'n seremonie van verootmoediging, van onderwerping, aanvaarding en gemeenskap met God. So een van die redes waarom geoffer was, was om toenadering tot God te gee, om te wys ons is onderdanig aan God as ons koning, as ons Here, as ons verlosser, as ons middelaar, as die kneeg van die boek Jesaja. Dan die tweede rede is dankbaarheid omdat God ons seën en omdat ons God se aangename kinders is en hy ons lewe gegee het en ons onderhou betoon ons dankbaarheid deurde offergawe. Daar is offers wat uit en uit uit dankbaarheid aan die Here geoffer word. Dan is daar die offers van toewyding. Ons offer word 'n simbool van oorgawe. Onvoorwaardelike onderwerping aan God se wil. En ek wil dit vir u so stel soos in verlede week in die week voor dit se so les waar die menslike natuur oorgegee word aan 'n goddelike natuur sodat God ons rede en ons wil kan beheers en die hart van die mens wat die menslike emosie instel wat die menslike natuur voorstel onder die beheersting van die rede en van die wil is en die rede en die wil is onder beheersting van die Heilige Gees en so word ons die goddelike natuur deelagtig ons word deelgenoote daarvan sê Petrus sodat ons suksesvol volhardend kan oorwin en gehoorsaam kan wees. Die vierde rede vir offerandes is verzoening vir sonde. Dit is die sondeoffer self. Ons offer daat is 'n voorskriftelike proses van reiniging van sonde en bedoel om ons weer met God te versoen. So dit is nie 'n straf nie, dit is ook simbool van die reiniging van die mens in die versoeningsproses wat daarmee gepaard gaan uiteindelik ons gaan hierdie dinge nou bietjie uitspel vir u ons was by die inleiding nog steeds die offerstelsel ontleed bloedoffers ek gee vir u bietjie agtergrond want as u verstaan wat 'n offer is sal u verstaan wat Jesus kom doen het bloedoffers daar was eintlik nie 'n oorspronklike woord vir offer nie die woord korban is die naaste hebrëuse woord vir offer sacrifice in Engels en dit beteken om nader te bring In die Nuwe Testament teks vind ons 'n ander gebruik van die woord korban waar die Jode korban oor hulle besittings uitgeroep het wat beteken hulle gee dit aan die kerk en dan was hulle vrygestel van die lewensonderhoud van hulle ouers wat nog van hulle afhanklik was. En die Here het daardie daad veroordeel, maar die woord korban in sy oorspronklike konteks beteken eintlik om nader te kom aan God deur opoffering. Daar is 'n ander soortgelyke woorde maar dit beskryf eerder 'n tipe 'n soort offer. Voorbeelde en ek gee vir u nou 'n paar voorbeelde van ander woorde wat die offer self beskryf. Uh zeba, Hebreëus is 'n offer wat doodgemaak is. Met ander woorde, dit praat van diereoffers en hulle word geëet deur die priester onder andere. Die woord olla, dis nie soos om spel soek daar sit nie, maar ek kan nie daar die tekens vir u op die rekenaar op hierdie stadium insit nie. Dit beteken brandoffer, totale vernietiging, iets wat opsuig is die konteks van die Hebreëse woord olah. Dit styg op tot God. Die woord asam uh in Hebreë, dit is 'n skuldoffer of 'n boete doen, dan jy betaal iets terug vir iets wat jy gedoen het, jy gee rekenskap. Die woord hatta wat baie met sonde geassosieer word in Psalm 51, dit is 'n sondeoffer. Hatta, hamartia en daardie verbuigingsforme. R eindiere, manlik of vroulik, volgroei lammers, 'n bil, 'n ram, 'n duif, 'n tortelduif was al 'n eindiere wat geoffer was in verskillende offers. Nie bloedoffers nie, in die tweede kategorie B, graanoffers, vrugteoffers, tiendes van opbrengs, roosterkoeke, wafels, brood, meel, sout, olie, water en wyn en selfs vir ook al hierdie dinge was geklassifiseer as offergawe wat Israel aan die Here kon bring met verskillende tye en elkeen het 'n funksie van sy eie gehad. Ek wil hier daarop wys dat melk, heuning en suurdeeg nie aan die Here geoffer mag gewees het nie. Simbole van sonde. Offerandes stelsel ontleed ons is nog by die inleiding, intervalle van offerandes. Daar was die gereelde of die daaglikse offerandes wat twee male 'n dagoggend en aand plase vind het. Dan was daar op die Sabbatdae spesiale offers gewees elke Sabbat. Dan was daar offers met die nuwe maand, met die feeste en by die Groot Versonsdag. Elke seremonieele Sabbat het 'n offer gehad van sy eie. Dan is daar gereelde offers 11 en spesiale offers 9 gewees. Terloops, die Griekse woord helasterion die wat verzoening beteken in Romeine 3 vers 25 Hebreërs 9 vers 5 is dieselfde wat vir die verzoendeksel van die ark gebruik word in die Hebreëse. Ek het die woorde nie vir hier ingesit nie dink ek. Dit is 'n plek waar die sondaar se bloed geplaas word en is nie net die plek die bywoord van lokaliteit nie maar ook die middel tot verlossing die bywoord van wyse. As Jesus in die simboliek in die boek Hebreërs verwys na die verzoendeksel van die ark wat tussen die wet en tussen die sonde van die sondaar is. Is dit vir my 'n pragtige beeldspraak wat sê dat Jesus is die offer. Die Ou Testament priesters doen verzoening met die bloed van diere en vir hierdie week se les. Maar Jesus offer homself. 1 Johannes 1 vers 7. Die Ou Testament offers was nie die resultaat van sonde uh uh nee, maar voorsien 'n pareisen in die Grieks, verdraagsaamheid en lankmoedigheid van God totdat Christus die sondeeis van die wet tevrede gestel het met sy eie offer en ons so verlos van sonde en van ons sondige natuur. Iemand iemand maar kop hou saam met ons, want ons hierdie dinge gaan, hierdie dinge is dinge wat tot sakeklike sosiaal ver staan wat 'n offer is. So, opsommend, 'n offergawe se waarde word bepaal deur die een wat die offer bring. Jy besluit self watter soort offer jy bring. En wat die waarde van daardie offer is, en ek het laasweek vir u gesê dat 'n offergawe is 'n groter Uh, waarde in God se oë as tiendes. Want tiendes is 'n verpligting. Dit is deel van die vereiste wat God in elk geval as sy eie beskik. Maar 'n offergawe is die toets van die hart van getrouheid. Jy besluit self dat die offergawe is 'n geskenk, iets wat waarde iets van waarde wat 'n opoffering, 'n verlies vir jou beteken. Dit kos jou iets. 'n Offergawe is die regtige offergawe as dit nie iets van jou wegvat nie. Die offerande stelsel wat deur God ingegee en was 'n simboliek van die offer wat God sou lewer. Jesus as offer het homself vrywillig gegee. Ek wil net vir so 'n oomblik stil staan hierson. In die Ou Testament en die Tabernakel stelsel sê die Here vir Israel: "Bring vir my offerandes." Die Here het behaar daarin dat ons offerandes aan hom sou bring. Johannes 10 vers 17 en 18 gaan ek voet met die gedagte van Jesus as offer. Daarom het die Vader my lief omdat ek my lewe aflê om dit weer te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang, sê Jesus. Hierdie is baie belangrik vir my. Die offerande of die opoffering om homself te offer is nie op hom afgedwing nie hy het aangebied en dit is toegestaan. Hy sê ek dit mag hom dit self te doen en ek dit mag hom dit weer te beëindig. Uh 2 Korintiërs 9:6 en vers 7, maar dink daaraan, jy spaar saamlik saai sal ook spaar saamlik maai en wie volop saai sal ook volop maai. Laat nou, elkeen Jesus hy hom in sy hart voorneem. Neem my droefheid of hy dwang nie want God het 'n blymige blymoedige gewer. Lief ek kan liewer niks gee nie as wat u gee en u is ontevrede omdat u u self 'n verlies aangedoen het. 'n Blymoedige ingesteldheid. Met ander woorde, ons ingesteldheid is baie belangrik wanneer ons ons offer bring. Is dit nie vir u snaaks uit die, snaak, die Here in Matteus vir ons sê, ek dink is Matteus, wanneer jy jou offer na die tabernakel bring, Laat jou offer staan. Met ander woorde, maak jou bokkie daar aan 'n boom vas en gaan terug as dit jou byval dat jou broer iets teen jou het. En gaan versoen jou met jou broer en gaan dan en bring jou offer. In die boek Samuel sê die Here vir Saul, uh die Here het geen behaand brandoffer en slagoffer soos in gehoorsaamheid om te luister na die stem van die Here nee. Die boek Hebreërs sê slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u eet vir my 'n liggaam voorberei riftes die gesindheid waarmee u opoffering vir die saak van die Here vir watter doel ook al u wil kies. Uh bedink is baie belangrik. Die J en die Andrus die tiendes en offergawes plan ingestel het in die kerk. Het die Here gesê deur die inspirasie dat die doel waarom hy dit ingestel het was om die mens Daar aan te herinner dat hy van God afhanklik is vir sy daaglikse lewensonderhoud. En uit dankbaarheid bring ons offergawe aan die Here wat ons iets kos. Ek het eendag 'n stelling gelees in die boekie Christian Service wat sê ons moenie 'n offer aan die Here bring wat ons geen tyd of opoffering gekos het nie. In voorbereiding of om dit te bekom nie die vraag is natuurlik vir my en vir u watter soort offer bring ons week na week na die Here in ons diensbaarheid in ons getuienisdienste in ons lewens aan ander en die genadewerke wat ons in die naam van Jesus aan ander mense doen sabbat die gehelteks Hebreërs 10 vers 14 want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word Ek het aan die linkerkant, ek gaan nie als lees nie, die strafmetodes geskryf van die hoofnasies en die sekretêre van die wêreld, soos om te steenig, om te kruisig, om met 'n paal te deerboor, 'n paal opgehang, die vuuroen, die leeukuil, die galg, die brandstapels, uh die areenas waar diere gebruik was, uh die onthouwing met 'n julieteen, die, die elektriese stoel, die inspuiting en in vandag se lewens, die galg wat ons gebruik die kruis in sabbatse gedeelte is die simbool wat baie in die wêreld besing was as 'n instrument van verlossing. Maar die kruis is 'n instrument van vernedering van die Romeine gewees, van lyding, van marteling en van gewyse stadige dood. 'n 'n kruisdood was 'n baie langdurige uitgerekte dood en het baie pyn veroorsaak. Dit was in Openbar gedoen gewees. Dit was 'n straf en 'n vervloeking gewees, 'n waarskuwing aan die toeskouer om dit nie te oortree nie. Ja, uh, die Romeinse burgers was nie gekruisig nie, hulle was onthoof as 'n voorreg van hulle burgerschap. Paulus terloops was onthoof gewees, hy was nie gekruisig nie, hy gesterf het onder die hand van Nero. Waarom was offers nodig Sondagse gedeelte? Hebreë 10:10 Deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. Jesus bied sy liggaam aan. Ek het laasweek vir julle gesê Jesus was die lam van God wat aan die plek van die godheid ster want God kan nie sterf nie. En Jesus was die lam van die mens wat aan die plek van die mens ster want die mens kan nie vir homself sterf nie. So Jesus staan as middelaar tussen God en die mens en hy sterf vir beide God en die mens. God se ewige wet is die grondslag van sy ewige verbond met die mensdom. Die siel wat sondig sê die boek Jesegiel moet sterwe. Romeine sê die loon van die sonde is die dood, maar hy voeg by die genadegawe van Jesus Christus is die ewige lewe. Nou die oortreding van die wet, verbreeking van die verbond maak die oortreder skuldig aan die ewige dood. Die Here het vir Adam en Eva gesê die dag as julle hiervan het sal hulle sekerlik sterwe. Hulle het nie dood neergeval nie, maar hulle die ewige lewe verloor wat hulle pand was as deel van die verbond waarop God hulle geskaap het. Die wet vereis dat boete gedoen word en hierdie is die hart van die verlossingsplan. As Jesus net kon vergeef, was God net kon vergewe sonder dat die wet tevrede was dat boete gedoen was kon ons almal net met 'n woord vrygespreek pas en gesê het ek vergewe julle en dit was verby. Maar die wet vereis dat iemand die prys moet betaal. Dit was teloops die aanklag van Satan en baie van die dinge wat gebeur het in die verlossingsplan was om die aanklagte van Satan teen te werk. Hy het gesê God is onregverdig. Die wet vereis en Jesus kom en hy voldoen aan die vereiste van die wet om te wys God is regverdig. Nou ek het al van tevore vir u gesê so 'n paar lesings terug dit is net in Christus dat die regverdigheid of die geregtigheid van God en die genade van God in mekaar kan kom en mekaar nie vernietig nie want die geregtigheid van God vereis dat jy moet sterf as jy oortree het en die genade van God vereis dat as jy Christus aanvaar jy persoonlike saligmaker jy vrygespreek word net in Christus kan hierdie twee mekaar wees en mekaar nie vernietig nie die sondaar wat die Christus aanvaar het ontvang genade Die son daar wat Christus verwerp het, gaan die reggeregdigheid van God in die finale oordeel maak. Wanneer hy of sy regverdige oordeel en gestraf gaan word. Geliefdes, ek wil nie regverdigte behandel word in die oordeel nie. Inteendeel ek wil nie in die oordeel kom nie. Vandag se les raak daaraan dat die een wat hy lewe aan Christus oorgegee het, nie in die oordeel sal kom nie, maar in die voorlopige ondersoek van die ondersoekende oordeel. Kom ons kyk letter daarop. So die sondaar het gesondig, die wetvreis hy moet straf. Of iemand moet die prys betaal. Jesus bied aan om die straf ten opsigte van die wetvreis te in ons plek te dra en gee aan ons sy volmaakte lewensrekord sodat ons van sonde verlos kan word en ons verbinding met God herstel kan word. En in laaste week sou lees het ons gesien dat alleenlik hy wat die wet regverdig kon uitleef kon daardie kans verdien om die heiltransaksie te maak en net iemand uit die gesin van die godheid naamlik Jesus kon dit doen. Waarom was offers nodig nog by Sondag? Deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. In die eerste verbond, die ou een, laasweek se les. Maak God voor waardelike voorsiening vir die boetedoening deur 'n offerdier in die plek van die sondaar se plek te laat sterf. Met ander woorde daardie dier sê. En let wel, die dier self sterf nie vir die sondaar nie, maar dit is 'n simbool van die een wat later sal sterf. Uh dit is 'n voorstelling van die offer wat later wetlik aan die kruis sou plaasvind. In hierdie week se les gaan oor die offer van Jesus. Hy is die offer. Die een waarna die simboliek heengewys het. Dit moes die sondaar daaraan herinner dat sonde 'n prys het en dat hy of sy nie net kwytgeskel kan word nie. Dis een van die redes. 'n Tweede rede. Hy moes ook berou en belydenis genereer en 'n waardering opwek vir God wat sy seën gegee het om in ons plek die losprys te betaal vir ons as ons die slagtings van 'n lam aanskou, hoe dit in ons deernis op te wek om te besef 'n lewe vir 'n lewe volgens die Ou Testament wet. Volgens die priester van die wet. Die derde hierdie die offerandes was dus 'n waarborg, 'n belofte van die offer wat sou kom. So daardie lammetjie wat in die Ou Testament as diere voorgestel was, was 'n belofte dat die werklike een naamlik die mens Christus later sou kom. Nadat die offer aan Golgotha plaas gevind het, was geen verdere offers nodig nie. Dit was voldoende, die wet was tevrede. Dit is dan ook die volbringing, voltrekking, bekrachtiging van die nuwe verbond in verlede week se les. By maandag verskillende soorte offerandes. Hierdie is vir my nogal interessant. Die skrif vermeld vyf soorte offers in die Ou Testament en ek gaan met hulle net vlugtig deur u gaan. Brandoffer, die woord olah beteken iets wat opsuig. Levitikus 6 vers 8 tot 13 as jy die teks volg van die les hierdie self, die hele offer word verbrand by die altaar. Ek het laasweek vir u gesê dat die offerande van die sondeoffer word in totaliteit verbrand. Daar is niks van waarde wat oorbly. Dit is 'n offer aan die Here. Dit is die straf vir sonde. Christus aan die kruis van Golgotha word 'n vloek, sê hy later aan vir ons, soos Moses die slang in die woestyn verhoog het. So sal die seun van die mens verhoog word. Geliefdes, Jesus het sonde geword. Hy was die offer en die boetedoening van die sondaar se oortreding van die wet. Uh simbolies is die brandoffer van toewyding, aanbidding en dankbaarheid teenoor God. Die spesoffer. Onthou brandoffers het geplaase vind in die oggend en in die aand met tye. Daar's verskillende offers, ons ontleed nou die offers vir u. Die spesoffer die tweede een in die Hebreëse, himha ach, aminha, of 'n minha beteken 'n gawe of 'n tribut. 'n nou, Tribut was betaal aan die hoofkoning vir sy beskerming. Dis deel van die verbondsvoorwaardes. Ons is gehoorsaam aan God omdat ons sy verbond aanvaar het en hierom verlos is. Levitikus 2 vers 6 tot 14 tot ag Levitikus 2 die hele hoofstuk en dan Levitikus 6 vers 14 tot 18. Hierdie spesoffer word soms saam met die brandoffer of die vredeoffer geoffer. Jy moet let dat hierdie offers soms gemeng was. Die hoofdoel is versoening, om vrede te maak. Daar is nie 'n definitiewe doel behalwe dankbaarheid en hulde bring nie. Die die presiese rede vir hierdie offer is nie vir ons baie duidelik nie. Behalwe dat dit een van die vrywillige offers was wat Israel gebring het. Dan is daar die dankoffer wat in dieselfde kategorie is, die woord is zeba. Hy word ook 'n vredeoffer genoem, Efesius 3, Efesius 7 vers 11 tot 36 om 'n verhouding te herstel tussen God en die oortreder. So die dankoffer het 'n bepaalde doel gehad. Dit simboliseer samekoms en aanbidding ook. 'n Deel word verbrand, 'n deel word geëet deur die priesters en 'n gedeelte word met die sondaar wat kom offer dit en sy familie gedeel. Gaan soms gepaard met boetegeld, Levitikus 22 vers 21 of met 'n dankoffer, Levitikus 22 vers 29 of met 'n vrywillige offer Levitikus 22 vers 21 en word gesien as dankbaarheid vir God se goedheid. Dit is die dankoffer. Dan gaan ons na die vierde soort offer toe, die sondeoffer. Die woord het Hellefikus hoofstuk 4 vers 1 tot 5, hoofstuk 6 vers 7 en hoofstuk 7 vers 1 tot 10 kan u gaan oplees. 'n Offer vir die vergifnis van sonde. Hierdie is die offer vir al wat Jesus se lewe voorgestel het. Hy was die sondeoffer, die losprys. Uh vergifnis van sonde teenoor God en vergifnis van sonde teenoor jou medemens. Dit sluit vergifnis en reiniging in. Die sondeoffer en die skuldoffer is sinoniem in die Ou Testament. Dan kom die skuldoffer nou, die vyfste een. Die woord asam Levitikus 5 vers 14. Levitikus 6 vers 7 en Levitikus 7 vers 1 tot 10 kan jy gaan oplees. Dit is bedoel vir sosiale oortreding, 'n terugbetalingsoffer. Jy kan sien die aard van die offer verskils 'n bietjie, maar hy loop baie nou saam met die sondeoffer. Uh 4 en 5, met ander woorde, die sondeoffer en die skuldoffer hanteer sonde objektiewelik en gee voorkeur aan die gebruik van bloed. Baie belangrik Beide het ook te doen met die onbewustelike sondes of onopsettelike sonde. So dit is sonde wat ek bely wat ek weet ek gedoen het, maar dit sluit ook in die sonde van die menslike natuur, die sonde waar die aanspreeklikheidsgraad minder is. Beide bedek in Engels a tone vir sonde. So dit is verzoenende aksie. Nou ek het vandoor 'n halfuur gesê dat die geregtigheidskreet van Jesus bedek nie sonde nie. Daar word geskryf en hy sê welgeluksalig die man wat sy oortredinge vergeef wat sy sonde bedek is. Dit is twee verskillende woorde in Hebreëus. Die, die een praat van die sonde wat moswillig of willens gedoen word, die oortreding van die wet van God, waar jy aanspreeklik is en waar jy gestraf kan word en waar jy vernoor kan gaan as jy volhard daarmee. Die ander een praat van die sonde van die menslike natuur, die menslike swakheid, die sonde wat jy onbewuslik doen en die sonde wat nie so aanspreeklik of so groot is nou nou wie versigtig tog oor wat ek sê. Daar is nie so dings soos groot sonde en klein sonde nie, maar die aanspreeklikheid van sekere sondes as 'n vol van die sondige geërfde menslike natuur verskil van soort tot soort. Die een gaan die God gaan God vergewe deur dit weg te dra want die woord nasa beteken in vergifnis om dit weg te dra met 'n seremonie. Maar die, die ander een is die sonde wat God sal toemaak met sy kleed van geregtigheid omdat die proses van verlossing voltooi was en omdat heiligmaking nou stelselmatig elke dag dag vir dag plaasvind. Daar is offerandes vir die volk as 'n geheel, die karius. So sommige van hierdie gereelde offers was vir die hele volk gedoen en dan was daar offerandes vir individue waar mense vir hulle self en vir hulle gesinne offerandes Kom, doen dit. Dinsdag, Jesus se volmaakte offer. Hebreërs 7:27 wat nie elke dag nodig het soos die hoofpriesters om eers vir sy eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy net eenmaal gedoen deur hy homself geoffer het. Kom ek lees vir u. Probeer volg wat ek vir die sê. Jesus se offer het nie op die aarde begin nie. 'n Nuwe gedagte. Maar in die hemel Ek skets vir u 'n ander dimensie van Jesus se offertaak. Toe hy die besluit geneem het om sy lewe as losprys vir die verlore mensdom te gee, met ander woorde, hy bied homself aan om die verlossingsplan se middelaar te wees. Die beplande skeiding van die hemelbewoners wat sy metgeselle was, die aanbooding as God in die hemel se se howe en die ander wêrelde. En dan die vernedering om 'n bepaalde Menslike liggaam dienspaarte word konsessies sê in gedagte gevind het te mense dat hy homself verder verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe ja die dood van die kruis. Geliefdes, ons weet nie wat dit was toe Jesus homself in 'n menslike liggaam sy godheid geplaas het nie. En met daardie beperkte menslike diensbaarheid die mens om te begin bediening nie. Dit was 'n geweldige opoffering vir Jesus om die hemel te verlaat, die heerlikheid van die hemel vir hierdie sondige wêreld. So die offer van Jesus is meer as net die boetedoening van sonde. Die totale wese van Jesus word 'n offer van opoffering en diensbaarheid, dieselfde wat ons moet doen. Tweedens, verder sy vernedering, sy armoede Die verwerping deur die volk wat hy gekies het om die verbondsvolk te wees, die draers van die lig. Die stryd met die leiers van die kerk. Hy was gedurig in stryd met hulle. Die verdeeldheid en misverstande in sy binnekring van sy disippels. Sy eie familie wat saam met die kerkleiers teen hom staan. Dit was opoffering vir Jesus. U sal stryd in hierdie wêreld ontvang. Mense gaan u teë staan. U gaan vervolg word. U gaan deur moeilike omstandighede gaan. U gaan beproewinge deurgaan. Hierdie is deel van die offer wat ons in opoffering aan die Here bring. Ons offer is nie net geldwaarde in die kerk nie. Dit is diensbaarheid. Dit is om onsself te bekwam. Dit is om te getuig. Dit is om deur daardie laaste stap te gaan waar ons met ons lewens kan getuig in vervolging en self die dood deur marteling. Jesus gaan te dood. Dan aan die kruis self om nie net sonde te dra as straf nie. Luister mooi wat ek met u deel. Maar om sonde te word. Want hy sterf die tweede dood. Hy het nie net sonde gedra op homself nie, hy het sonde geword elas die wet hom aan die kruis aanskou, aanskou hy sonde en sonde wat in die teenwoordigheid van God aankom word vernietig. Dit sal met die wederkoms weer gebeur. En dan nadat hy sy eie geregtigheid aan die mensdom gegee het, self deur sy eie wet veroordeel gestaan het om die losprys te word. Die vreeslike vernedering van sonde op sy vlekkelose karakter. Dit was opoffering vir Jesus. Ons sal nooit in hierdie wêreld tensy ons aan die lig van die ewigheid besef wat 'n verskriklike prys het sonde gekos nie. Sonde vergifnis was verniet. Maar dit is nie goedkoop nie. Ek hoop dat u in 'n mate besef dat die offer van Jesus nie net aan die kruis was nie. Dit sy totale lewe, sy bediening en dit wat hy deurgegaan het terwylle van ons, 'n deel was van die offerdaad. En dit mag weer dink ek dat Jesus van ons verwag om soortgelyke offers te bring aan hom. Dinsdag Jesus se volmaakte offer Die offer van Jesus het al die Ou Testamentiese offere vervul. Johannes 1:29, die lam van God, wat die sonde van die wêreld sal wegneem. Dit is die volgende in die Kerkheidskap as dit hier op die internet stres vir ons. Dit kan ons gewete reinig, Hebreërs 9:14. Daar is geen groter las wat die mens kan dra as die sonde las nie. En daar is geen goeie stryd as die stryd binne in onsself, die eie ek nie. Dit kan ons sondes wegneem Hebreërs 9:26. Die woord wat vergifnis gebruik word nagesien in Hebreërs beteken om sonde weg te dra met 'n seremonie. Soos in die Ou Testament tabernakelstelsel. Sonde word nie net afgeskryf nie. Dit bied heiligmaking aan Hebreërs 10:10. Wat is die nut daarvan as Jesus ons reinig van sonde maar ons word nie beter nie? Hernuim Vernuwing, versoening, herstel is deel van die verlossingspakket. Want dit die mens verlossing het vergifte van sonde ontvang het as die eerste deel moet heiligmaking volg, wat die opbou van die karakter is en om te verander na die beeld van God in baie aspekte. Dit maak ons volmaak, Hebreë 10:14 die, 10 die volhoord volmaak beteken nie om alles te kan doen perfek nie. Dit beteken om die een ding wat jou uit die hemel uit sal hou dit kan oorwin. Dit beteken om die vereiste wat God vir jou daar gestel het wat vir jou 'n probleem is, want die dinge wat vir my 'n probleem is is nie noodwendig vir jou 'n probleem nie om dit te oorwin. Volmaak volgens my ouerdom, volmaak volgens die sfeer, volmaak volgens die lig wat ek ontvang het. Ek sal nie getoets word of geoordeel word bo kant die lig wat ek gehad het nie. Maar ek sal wel rekenskap gee van lig wat ek kon gehad het sodat die gawe van profesie Ons moet volmaaklik bereik. Volmaaktheid vir my, Andrej, is wanneer ek my menslike natuur volkome aan God oorgee en God my elke dag, dag vir dag, die les wat ek daardie dag moet leer, geleer het. Dan as ek volmaak. Want ek is besig om in die leerskool van Jesus elke dag bietjie vir bietjie te verander, nie met eens nie. En wanneer ek daar by die eindbestemming kom, wanneer hierdie wêreld finaal verseël word vir my, sal ek die standaard bereik het deur die genade van God en deur die aanvaarding van Jesus se volmaaktheid en Jesus se oorwinning sal ek volmaak wees. Dit is al hoe ek volmaak kan wees as ek Christus se volmaaktheid vir myself ontvang het. Maar die Here wil hê dat sy kerk in die laaste dae dis een ek wat gaan lewe voor die wederkoms van Jesus. Die plek moet bereik waar ons ons menslike natuur volkome onder die beheersing van ons rede in uh van ons wil geplas het. En ons rede en ons wil moet onder die beheerings van die Heilige Gees wees. Dan het ons die plek bereik waar God ons kan beheer en waar ons die karakter van God kan weerskaats. En waar ons uiteindelik as die genadele gesluit het, verseël gaan word. En voor 'n middelaar gaan lewe of gaan lewe voor 'n God sonder 'n middelaar omdat die Heilige Gees ons vir daardie uur versterk het. Ek gaan voort die eenskappe. Laat ons toe om tot God te kom. Hebreërs 10 vers 19 tot 22. Daar is baie mense wat soek na God. Die die Here trek mense na hom toe sonderdat ons 'n aandeel het in daardie proses. Ons kan God nader. Die ingangsportaal van die tabernakelstelsel was 'n plek waar enigiets kon ingaan. En omdat ons nou 'n Hoëpriesteret wat in die troonkamer van God vir ons intree, kan ons direk ingaan na die troonkamer van God en vergifnis vra. Die eerste boek van Johannes, ag die eerste brief van Johannes sê as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Die laaste punt hier is, dit gee ons 'n voorbeeld om na te volg. Hebreërs 12 vers 2. Jesus is die lydsman, die voleinder van ons geloof. Wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die skande verag het aan die kruis verdra het en gaan sit dit aan die regterhand van die troon van God. Jesus kyk vorentoe. En hy sien die miljoene mense wat voor hom is, wat gered is. Omdat hy God as kon hulle doen. En hy besluit, ek sal voortgaan met hierdie plan waartoe ek my verbind het nog voor die grondlegging van hierdie wêreld geskape was en U weet dat Jesus daardie plan sal deurvoer tot die einde toe. Hy is die waarborg van sy eie plan. Woensdag, die kruis en die prys van vergifnis. Hebreërs 9:24 lees ek vir u want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teenbeeld van die ware nie, maar in die hemel self om voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Johannes in die boek Openbaring. Kyk reguit in deur die geopende deur tot in die troonkamer van God waar hy Jesus sien staan in die allerheiligste besig met die werk van die ondersoekende oordeel. Hy kyk natuurlik vorentoe in tyd. Hy het ook ingekyk na die tyd van versoening toe. Nou in die hemelse heiligdom, ons is by die fase waar Jesus nou opgetree het, ons is besig nog steeds met die die offer van Jesus. Watse opoffering het Jesus deurgegaan nou waar hy is? ek het vir hierdie in die begin gesê Jesus bedien die verlossingsplan in die voorportaal van sy lewe in die aardse tabernakelstelsel as hy simbolies gewees waar hy die offer gebring het en mense opgelei het en die waarheid herstel het en toe hy geoffer aan die kruis van Golgotha toe betree hy die tweede fase van sy sy bediening in die hemels heiligdom waar hy die werk van voorspraak en versoening in die eerste afdeling begin het. Kom ons kyk dan nou. En nou, anderswoorde, 31 tot 1844 in die hemelse heiligdom waar hy 'n jaar in en 'n jaar uit 'n gedissiplineerde versoeningswerk gedoen het en in 1844 begin het met die forensiese ondersoek van die boeke van die hemel. Dit is 'n groot opoffering. Geliefdes, as iemand vir u 'n taak sal gee om 'n groot maatskappy se boeke te oudit en u is alleen, is dit nie 'n opoffering nie omdat Jesus het nog steeds 'n menslike liggaam gehad. Alhoewel dit verheerlik was en ek weet nie hoe mate dit anders is nie. Die Bybel het nie vir ons alles geopenbaar nie. Maar deel van Jesus is nog steeds mens en gaan vir ewig deel van hom wees. En met daardie kan ek dit sê belemmernis van die aardse liggaam wat nou verheerlik is, doen hy 'n goddelike werk waar hy die boeke van die hemel ondersoek van die hele wêreld in die boek van die lewe. Dit is 'n groot werk. Dit is 'n tydrowende werk. Dit is 'n werk wat jou sal vermoei. Dit is opoffering. Jesus doen dit vir ons. Uiteindelik gaan hy moet sterf, hy moet straf. Jesus. Hy gaan daardie lilite teed uittrek en sy koninklike klere aantrek. Dan kom hy terug om ons toe kom haal. Dan sal die goddeloses vernietig word en dan die graf rus vir 1000 jaar. En dan sal die heiliges wat van hierdie wêreld af verlos is, die boeke van die hemel oopmaak so in Openbaring hoofstuk 20. En hulle wat nie verlossing aanvaar het nie, se name gaan ondersoek word volgens die wet van God. En 'n straf ooreenkomstig dit wat gedoen was aan die liggaam, gaan bepaal word in terme van waarde om uit te balanceer en op te van die wet. En dan gaan Jesus die oordeel fel en dan gaan hy straf deur hierdie wêreld met vuur te verbrand. En elkeen sal ontvang wat hy gedoen het in sy liggaam. Ek gou baie hierdie gedagte los. Ons praat nog steeds van die offer van Jesus. Uiteindelik gaan hy met straf sy eie hand slaan aan hulle wat hy geskaap het. Het u al iemand getuig wat u lief het? vir omgee maar jy weet dit is nodig om te wille van dit wat gedoen moet word te doen. Maar nie sy offer vir hulle lewe aanvaar dit nie en wat gaan dit aan sy hart doen om hulle te vernietig en hulle leemte in die oë van hulle geliefdes te aanskou. Dink jy Jesus gaan vergewe my aardse taal 'n lekker kry as hulle wat verlossing nie aanvaar dit nie gaan brand? Dit is deel van die pakket van die offer van Jesus waar hy die smart en die leiding van die verlossingsplan op homself geneem het en selfs in die vernietiging van die mens het hy offering gemaak in sy wese die hart van God. Hy wat homself vir ewig aan die menslike natuur gebind het, was dit nie 'n opoffering nie. Was dit nie sy dood nie, maar sy lewe ook wat 'n offer was aan ons seuns en dogters van God. Donderdag, die oordeel in die karakter van God. Hebreërs 9 En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal verskyn sonder sonde aan aan die wat hom verwag tot saligheid. Ondersoekende oordeel begin by die huis van God. Hulle wat aanspraakmakers is op die genade van God, sê boek Petrus vir ons. Boek Jesegiel in die beeldspraak van die man wat die linnekleed dra, sy dra en die skrywer se inkpot aan sy sy dra en deur die stad moet gaan en mense moet merk op hulle voorhoofte. Stel voor die werk van die ondersoekende oordeel. En hy sê vir daardie man begin by my tempel. Phen by mense wat aanspraak maak op die ewige lewe, op wie se name in die boek van die lewe eens geskrywe was. Die boeke word nie in detail ondersoek nie, maar daar word net gekyk of die persoon in die ondersoekse naam moet bly in die boek van die lewe of nie. Dit is 'n voorlopige ondersoek. Die oordeel sal vooruit gaan want God gaan in sy voorkennis die werk tot voltooing bring. Met ander woorde, die Here kyk vorentoe. En hy kyk en hy sien mense wat die verlossingsplan gaan aanvaar of dit gaan verwerp. En dit mag wees dat hulle nog nie eers daardie lewe gelewe het nie, want hulle reeds het is 'n verskriklike ding wat ek sê. Geoordeel gaan word. Want God weet wat hulle gaan besluit. Hierdie ding maak my geweldig bang. Ek het al vir die Here gevra. Here, het my saak al voorgekom? En is dit al beslus? Of is daar nog iets wat ek kan doen om dit wat in die toekoms gesien gaan word te verander sodat my naam sal bly in die boek van die lewe. Geliefdes, ons is in die verskeuringstyd, die versameltyd, die tyd van die skudding. Die tyd voor die genadeur gaan sluit terwyl daar nog kans is. Die gawe van profesie sê dat wanneer Jesus die boeke ondersoek het, die werk van ondersoekende oordeel voltooi het, gaan hy terug om te kyk of daar enige mense bygekom het in die tyd wat verlossing ontvang het om hulle saak ook te bevestig in die boek van nie lewe. En dan gaan hy uittreë Ek gaan daardie wierooppan waarmee hy versoening gedoen het, neergooi. Ek gaan sy hande ophef in die hemel en sê, dit is verby. En dan word elke mens se lot vir ewig verseël. Almal wat verlossing aanvaar het se sondes sal saam met Jesus uit die heiligdom uitgaan. Wat staan nie wat gebeur? die offer gaan nou oor op satan in die simboliek van die jaarlikse offerande stelsel waar Jesus aan die kruis van Golgotha voorsiening gemaak het vir elke een wat ooit sal leef en ooit geleef het vir almal is voorsiening gemaak maar veral vir voor hulle wat verlossing aanvaar het en hulle wat verlossing aanvaar het se so sondes gaan nou op Jesus en hy gaan die heiligdom uit. Met ander woorde, hy vat alle sonde met hom saam. Onthou die enigste sonde wat aan die heiligdom is, is die sonde wat deur gebed daar geplaas is of deur die stelsel van die Ou Testament deur die verwaarlike die voorwaarlike offer van die sonderrok. Geliefdes, u sonde kan alleen hanteer word as dit in die hemels heiligdom bo kan die verzoendeksel bo kan die wet van God is met Jesus as die versoendeksel tussenin. En as hy uitstap wat hy daardie sonde saam en daardie sonde word nou op die kop van die tweede bok geplaas in die jaarlikse stelsel van die Ou Testament, maar simbolies op die kop van Satan en Satan gaan boete doen vir elke persoon wat verlos is uiteindelik. Dit is waarom hy aangaan om soveel as moontlik mense te verlei, want hy wil hê Hulle moet hulle eie sonde straf dra. Nie hy nie. Satan gaan gestraf word omdat hy die ingewer van sonde is. Hy gaan gestraf word vir die oorsaak van sondes van die wêreld van almal, maar hy gaan spesifiek gestraf word vir die sondes van hulle wat verlos is. So as u wil hê dat Satan uiteindelik die prys vir u sonde moet betaal en nie u self nie met die sorg dat die sonde in die hemelsheiligtom is waar Jesus dit kan hanteer. Hulle egter wat nie verlossing aanvaar het nie, se werke sal teen hulle getuig en tydens die 1000 jaar oordeel sal hulle vooroordeel, hulle veroordeel word, gevolg deur die straf wat hulle verdien. Lukas 12 sê hy wat gedoen het met baie slawe verdien sal met baie slawe geslaan word. En hy wat gedoen het wat min slawe verdien sal met min slawe gestaan word. Ek wil grootstyl beskryf wat die finale oordeel dat daar gaan mense wees wat in 'n oomblik en 'n oomblik oogwink van hulle te gaan word. Maar daar gaan mense wees wat langer gaan lê. En die lyding is nie die pyn van die vuur nie, maar die gewetensvryheid of die gewetenswroging van die druk van sonde wat deurre goddelike geregtigheid op 'n menshart afgedruk word ek kan dit nie vir u beskryf nie. Dit is wat Jesus deur gegaan het. Was dit die dood aan die kruis of die pyn van die spykers? Nee. Maar die druk van sondes onder die oordeel van regverdige, heilige, rein God. Ons verstaan nie alles nie. Eendag sal ons kan verstaan. Slot som, eweens, watter rol speel opoffering in die lewe van die gelowige? Jy moet jouself die vraag afvra Wat offer u op vir Jesus? In 'n huwelik? In die kerk as leiers? In die samelewing, by u werk, onder beproewinge, onder swaar kry? Jy moet jouself die vraag afvra. Wat het Jesus bedoel toe hy gesê het dat ons ons kruis moet opneem en hom moet volg? Matteus 16 vers 24 vra die les. En self die apostel Paulus het dit gesê het dat ons ons self aan God moet gee as 'n lewende heilige offer wat vir hom aanneemlik is. My vraag aan u en aan my is: is my lewe in die lig van die les 'n offer wat my iets kos aan tyd, wat my iets, iets kos aan verlies van inkomste, wat my iets kos aan talente, aan gawes, wat my iets kos aan getuienis waar ek bespot word, waar ek vervolg word waar ek swaar kry en waar ek sal skande ly vir die naam van Christus. Of ag dit 'n vreugde om terwille van Jesus hierdie dinge te gaan. Omdat ons soos Moses nie aan hierdie dinge vashou nie maar baie by dit verby kyk na die uiteinde van die dinge. Geliefdes daar is mense wat deur beproewinge gaan tans wat ek van weet. Daar is mense wat sy so eggenotes baie siek is. En daardie verskillelike vrees en larte is dat hulle agtergelos gaan word. Daar is mense wat agtergelos is deur hulle familie en vriende. Daar is mense wat probleme aan die gesig staar finansieel, maatskaplik. Daar is mense wat siek is en wat wag vir geneesing. Watter kruis dra u en watter opoffering doen u ter wille van die naam van Christus? Want net as u dit in daardie lig doen beteken dit iets. Dit vraag laaste, wat is die verband tussen die verwysing van Jesus en Paulus, Matteus 16, Romeine 12 en Hebreërs? Ek wil dit vir julle so stel as u die Here aanvaar as u persoonlike saligmaker en as u hierdie lewenspad loop, sal u stryd ontvang. U sal beproewings hê en daar sal tye wees wat die Here vir u gaan roep om te dien en om u kruis te dra en om 'n offer te wees is u totale lewe 'n offerande vir Jesus. Want u het gekies om die lewe wat u kon gelei het op sy te plaas, die gemak en die gerief, die voordele van die wêreld, materiël, om miskien 'n verminderde inkomste te hê, onder moeilike omstandighede te werk, onder mense wat nie waardeer wat u doen dalk nie. Maar om tog deel te wees van die koninkryk van God. Mag die Here vir u seën. Kom ons bid saam. Liewbare Koning Jesus, ons sal nie op hierdie aarde verstaan wat dit is wat u deurgegaan het toe u vir ons 'n offer geword het nie. Ons verstaan nie wat in die hemel gebeure toe u die besluit geneem het om te kom nie. Ons verstaan nie die pyn van die goddelike hart toe u jouself beperk in 'n menslike liggaam en na hierdie vuil, sondige, onrein wêreld gekom het nie en die sonde u vlekkelose kleed van geregtigheid besoedel dat hier vir ons sonde te word nie. En die ander aspekte van u lewe in u bediening aan die hemels heiligdom later in die oordeel wat alles deel is van dit wat u doen ter wille van die mensdom. En dan sluit die boek Openbaring af Here wat gesê het en nou is God by die mense. U gaan onder ons woon en u gaan vir ons se so God wees en ons gaan u kinders wees. Jesus ons sien uit na daardie dag by gebed is dat ons elkeen daar sal wees. Here help ons om te verstaan die klein deeltjie wat ons miskien mag hê wanneer u van ons ook 'n opoffering vra. Wat tyd, wat geleenthede, wat materiële kos, wat miskien gesondheid sal kos of wat ook al dit mag wees. Seën ons nou. Seën ons in die naadiens want Jesus staan en vra ons dit. Amen. En Jesus mag die Here vir u seën terwyl u nie gereed maak vir u hoofdiens. Ehm um, dat julle dit ook sal geniet in die naam van Jesus. Tot ons mekaar weer sien. Amen.